Kyk net hoe mooi groen is die gras hier. En iets waai interessant. Die koe lê die ryp hierdie kant. Een helft is nie geryp nie, die ander helft is geryp. Spierwit. Spierwit. Goeiemôre al die geliefdes wat inluister. Nou liewe vriende, is dit nie wonderlik dat 'n mens, al is dit winter, en 'n mens kan lekker warm aantrek, maar 'n mens se lyf kan koud kry in die wintertyd, soos daar die ryp op die gras. Dit laat my sommer bewe deur net na dit te kyk. Maar wanneer 'n mens dink aan die Here se woord, dan sê die woord ons hart kan brandende wees. Ek wil gou-gou net vir u dit vinnig wys hier in die skrif. Gee my net so klein kansie dat ek daar uitkom. Ek lees vir u in Lukas 24 en ek wil graag hier by vers 31 waar die Emmausgangers met die Here op die pad gestap het en die Here het met hulle gepraat. En hy sê hier in vers 31, toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. En dan sê vers 32, en hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandende in ons, toe hy met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Was ons harte of ons hart nie brandende in ons? Is dit nie wonderlik nie? Nou is dit nie wonderlik dat 'n mens se hart brandende kan wees nie. Wat hierdie harte so brandend gemaak het, was die teenwoordigheid van die Here Jesus. En hy het vir hulle die skrifte uitgelê, daar die wonderlike woorde, toe hy met ons op die pad gepraat het. Ons is ook maar op 'n lewenspad. En as daar een ding is wat ons moet besef vandag, is hoe nodig ons die Here Jesus het. Vir ons harte om brandende te bly in 'n koue wêreld en in 'n donker wêreld, is dit nodig om met Jesus te ontmoet op 'n gereelde basis. Dis waarvoor daar stilte tyd is. Dis hoekom ons in die kar as ons ry met hom kan praat, maar ook die wonderlikheid daarvan om die Bybel oop te maak en ons hart stil te maak en te sê, Here, openbaar net asseblief ook aan my wat u in u woord sê, dat ek dit kan verstaan, dat u woord vir my duidelik kan wees en dat my hart ook brandende kan wees. In Openbaring hoofstuk 3 praat die Here met die Laodiseë gemeente en hy sê vir hulle, omdat julle lou is, omdat julle nie koud is of warm nie, gaan ek julle uit my mond uitspuug. Nou as 'n mens daaraan dink, die Here wil nie ons moet koud wees nie, maar hy wil ook nie hê ons moet lou wees nie. Hy wil hê ons moet aan die brand wees, maar louheid beteken mense is nie regtig toegewy aan die Here nie en mense is nie ernstig oor die Here nie. Jy is maar so ag, vertraag my nie agtig. En dan veroorsaak jou lewe ook natuurlik droefheid vir die Heilige Gees. So vriende, kom ons kry ons harte weer brandende. Kom by die woord uit, kom by God uit, maak spesiaal tyd daarvoor. Daar is niks wat so belangrik is soos God nie. Jy moet tyd maak vir hom, as iets vir u belangrik is, dan sal u tyd maak. As dit nie belangrik is nie, gaan jy nie tyd maak nie. Dan gaan jy koud wees, lou wees. Ag, dis maar iewers daar op jou prioriteitslys, maar maak tyd vir die Here. Sit hom eerste. Eerste dinge eerste en dit is God. Mag die Here u seën. Kom ons bid saam. Dierbare Vader, miskien is die persoon met wie ek praat se hart vanmôre nie so aan die brand vir u nie. Miskien is die persoon met wat vanmôre hier luister en nou saam bid baie bewus daarvan dat daar eintlik nie regtig 'n vreeslike verhouding met God is nie. En ek wil vra, Here, dat u dit in hierdie dag in sy of haar hart sal kom werk, om laag te buig, sondes te bely, prioriteite reg te stel, en dat u met hierdie persoon sal wandel en die skrif sal oopbreek, sodat hierdie persoon vir wie ek nou bid, sy hart brandend sal wees, al is dit winter. Opgewonde sal wees oor Jesus, ten spyte van die stryd, want U is ons oplossing. U is alles, Here Jesus, ons Skepper, ons Verlosser, ons Saligmaker, ons Redder, en ook
die enigste een wat ons waarlik kan vertrou. Ek buig voor U, Here. Seën elke een wat na hierdie boodskap luister. Maak hulle harte brandende. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Baie sterkte, mag jy 'n geseënde dag hê. Tot ziens.